Hallo en welkom hier by Farmspace, kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense. Geringhoff 76 16 ry. 2017 is hy maar hy is 2018 hier aangekom. Ek sê julle moet nou weet wat daai beteken. Afgeteken deur die ou wat hom gemaak het. Daarsoos presies. Ek sê hulle nou wys daarso. So op kwaliteit trekker en implement veiling 21 tot 24 Februarie. Ons kyk gou na hierdie ou. Right, kom ons begin by die begin, net voor julle nou nie weet waarvan ek praat nie daarso. Die braat hom afgeteken, een of ander kamp. 2017, maar hy is 2018 waar hy is hier aangekom, so vir alle praktiese doeleindes is dit 2018 model, ja, 76. En watter kant wil ons begin? Kom ons begin by sy snoet. Hoekom dan nou nie? Bonnets is allemaal mooi, daar is die een wat een of ander iets op het, gebuig is, gebreek is, so die tafel is letterlijk druk om in die land te stroop. Ek het self ongelooflik baie hektare op Geringhoffs gesit, die tafel is die mooiste wat jy om gaan kry, hier is absoluut niks fout nie. Daar is die stripperpleits is mooi, daar is rollers wat die milies aftrek, sy kettings is mooi. So ja, daar is hier erg te veel om te sê oor hom nie hoor. Hy het nie klip geslik nie, sy auger is reg, sy flights is mooi dik. Daar kan julle sien. Sy flights is reg. Sy vloer ook, wat daaronder is hy daai. Ek weet nie, het lyk galvanizing of ek glo nie is aluminium nie. Aluminium is bietjie sag vir hierdie goeters. Daar is dalk so 'n ou dingetjie op daai auger. Maar buiten dit, tafel is baie mooi. Kom ons stap net so na die agterkant toe. Ek kan self op die foto's kyk. En die gearbox is geen moeilikheid nie. Hierso is jou auger. Vingertjies wat hom invat. En ja, Bob's jou ankel. Niks anders as die enigste ding wat ek wel kan fout sien. Hierso is my pennetjie is bietjie gebuig en die linkerkant is die een kort. Dis ons nou nie 'n probleem nie. En hy het hierdie kapler op. Ek weet hulle het met klaasstropers gestroop, so ek neem aan hy pas op 'n klaas, ek is nie precies seker dan nou net, sal hy seker moet maak oor jou koppeling ensovoorts aan hierdie kant. Right, so, dit is 'n 16 ry Geringhoff 2018 model, hier op kwaliteit trekker en implement veiling sonder grense 21 tot 24 Februarie. Baie mooi tafel, so goed soos net, nie nodig om die mense prys te betaal, he, braai en vat. Is die van Farmspace af, tot volgende keer. Good luck.